Ons moet praat. Jy sien daardie tafel wat daar voor jou staan, né? Nee? Hierdie een. Hier was 'n glastafel op gewees. Maar kom ek wys vir jou waar is hy nou. So ja, dit het gister gebeur. In elk geval. Maar hier is nou 'n goeie storie. Kom ek vertel julle hierdie storie. In elk geval. Hier is eintlik 'n baie goeie analogy. In die sin van dat sommige dinge het jy beheer oor. Sommige dinge doen jy verseker verkeerd. En een van die goed wat ek gister verkeerd gedoen het, is om daardie tafel te tilt toe ek hom hier uit wil skuif. En toe gebeur dit. So, baie keer doen mens dinge verkeerd, onbewustelik. En dit was onbewustelik geweest wat ek daardie fout gemaak het. En ek dink dit is waar die analogie inkom met die karnivoor dieet. En baie keer doen jy dinge op die karnivoor dieet verkeerd, maar jy besef nie jy doen verkeerd nie. En voor jy jouself jou oë uitvee, kry jy skade in jou liggaam. Selfde met 'n eetleefstyl wat jy dalk volg vandag wat nie goed is nie. Jy weet in jou agterkop dit is nie goed nie, maar jy besef nie wat is die skade wat jy aan jouself doen nie, totdat dit baie keer te laat is. En ek dink dit is die analogie wat ek wil gebruik, is om 'n verandering te maak voordat dit te laat is en voordat jy skade het. En baie keer is die skade onherstelbaar. En ander kere is dit wel omkeerbaar. So, WhatsApp my, doen karnivoor keto word coaching. En moenie 'n glastafel skuif bo op 'n houttafel as jy hom tilt nie. Ja. In elk geval, ons het die karnivoor riglyne bootcamp gedoen. En dit was 'n groot sukses gewees. Baie interessant. En ons het 10 vorige bootcamps se lesse wat ons geleer het hersien en was baie, baie goed geweest. Maar die feit van die saak is, daar is soveel bootcamps. Ons trek nou letterlik op 99 bootcamps wat ons al aangebied het. So ek kan maar amper sê 100. En daar is baie, baie inligting wat tot jou beskikking is. Jy kan die ou bootcamps ook bestel. Baie, baie onderwerpe soos metabolisme, die lymph bootcamp, die hormonale bootcamp en vele meer. So ons gaan hierdie karnivoor lesse geleer en riglyne bootcamp bied ons aan nou Woensdag 10:00 weer. En ja, ek gaan nie nou die Engelse bootcamps meer aanbied op 'n Woensdagoggend 4:30 nie. Ek het nou 2 van hulle aangebied, maar ek het vir die coaching vriende gesê ek gaan eers as ons Engelse coaching vriende het wat uitsluitlik Engels is, gaan ek weer dit begin aanbied. Ek het nou gesien ek kan dit aanbied en ek kan die PDF vervaardig in Engels ook. Maar op hierdie stadium, al ons Engelse coaching vriende is verstaan Afrikaans op hierdie stadium. En so ons sal sien na die World Nutritional Summit as dit verander. Dieselfde met die mindset bootcamps. Ek het ook vir die coaching vriende gesê, gaan nou nie meer op 'n Saterdagoggend 4:30 'n mindset aanbied, huidiglik nie, in Engels nie, want weer eens, ons coaching vriende praat almal Afrikaans en verstaan ten minste Afrikaans. Die wat nie so goed Afrikaans sprekend is nie, as enkele is van hulle. Maar ons het ons Afrikaanse mindset bootcamps vind plaas op 'n Donderdagoggend 8:00 en die ander Donderdag is dit 6:00 in die aand. Ja, so WhatsApp my, doen karnivoor keto word coaching, coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet.